Stel jou 'n wêreld voor waar werkers en werkgewers is vasgevang in 'n konstante dans van onderhandeling. Industriële aksie is 'n kragtige instrument wat die landskap vorm van arbeidsgeskille. Maar wat maak dit so effektief? Stakings, werkers hou op werk om eise af te dwing. Sekondêre stakings, werkers in 'n ander sektor staak in solidariteit. Piketvorming, werkers kom vreedsaam bymekaar om te betoog en hul eise te kommunikeer. Uitsluitings, werkgewers sluit werkers van die werkplek uit om die aanvaarding van eise af te dwing. Elke tipe aksie moet aan spesifieke wetlike vereistes voldoen om wettig te wees onder die WAF. Ten slotte dien verskillende vorme van industriële aksie as strategiese instrumente in arbeidsgeskille, elk onderhewig aan sy eie stel regsreëls en beskermings. Dankie dat u by ons aangesluit het.